woedende inwoners van Bontehevel het buiten die hof saamgedrom. Hulle eis dat Lauren Braden se vermeende moordenaar nie op borgtog vrygelaat word nie. Haar familie het vrijdagochtend skokkende nuus ontvang. My oudste suster, wat ook daar week, wat ook thuis was, het ingehaal gekom, geskree en gehuil. En toe het ek gehoor, sy skree, Lauren is geskiet. Maar toe raak het sy klaar daar geleen en sy was klaar weggewees. Lauren Braden is vrijdagochtend omstreeks 6 uur hier geskiet, nadat sy die nachtskof gewerk het. Die verdagte wou haar selfoon hê, maar sy het aan hom gesê sy wag vir 'n Uber-taxi. Dit was die laaste woorde wat sy ooit gesê het. Braden het die vorige dag by die Kaapse Stadsraad aansoek gedoen vir COVID-19 verligting vir haar 2 jong kinders. Reuters weet nie hoe om die nuus aan hulle 2 en 5 jaar oue kinders oor te dra nie. Ek het nog nie wel wat tel nie, want hulle bly vra, Dada, where is mommy? When is mommy coming? But dan spin ek net aan 'n story. Vertel hulle, mommy is here, mommy is coming. Maar ek moet nog wel wat tel. Fernando Isaacs is vrijdag in verband met haar moord in hegtenis geneem en is glo 'n bendelid. Hy is verlede week deur die polisie ondervra in verband met 'n ander skietvoorval. Ek dink dis die 2de of 3de of 4de of 5de keer wat dieselfde ou iets soos dit doen en hy word net vrygelaat. Nou hierdie soort ding kan nie meer aangaan nie. Daar's gemeenskap mense wat elke dag in vrees bly oor die feit dat die polisie nie hulle werk doen nie. Die provinsiale regering het onlangs 1000 nuwe wetstoepassers aangestel. Hy is ook besig om speerders in diens te neem om die polisie by te staan. Nadine Tron, E-Nuus, Bontehevel.